is wat die krans aan. Hy die blou van ons hemel, hy die diepte van ons see. Ons antwoord die ewige gebed is wat die krans antwoord gee. Ons sal antwoord op jou roepstem. Ons sal offer wat jy vra. Ons sal lewe, ons sal sterwe. Ons vir jou, Suid-Afrika. Wacht dan, was dit een mooi gesang? Kan jy sien vir die mooie sang? Kan jy dit sang? Het ek gehoor? Nee, moet nie vir my hou. Ek sal saam met jou sing. Moet vir jou na van my. Broer, iemand het smak weg getoet ook. Ja. Kom die police man. Highway Patrol. Oh, it's kind of crazy.